Goeie môre aan elkeen. Wat 'n wonderlike voorreg. En nou sien ons die weer is in die lig. Dis fantasties as die Here ons reën gee, né? Hy skenk vir ons nuwe lewe. Ons is vanoggend by Lukas hoofstuk 16 van vers 19. So as jy jou Bybel wil oopmaak, Lukas 16 van vers 19 tot by vers 31. Maar kom ons begin op die regte manier. Kom ons maak ons oë toe en ons roep hom aan. Vader, Seun en Heilige Gees, hoe sal ons u heerlikheid kan verwoord met 'n mensestem? Daarom sê ons maar net eer die Vader, eer die Seun, eer die Gees, die drie-enige God is een. Amen. En dan sê die Here vir ons genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van julle. En hierdie groete kom van God die Vader, Jesus Christus die Here, alles deur die werk van die Heilige Gees in ons lewe. En nou wil ek jou nooi, kom ons maak ons Bybels oop by Lukas hoofstuk 16, ons lees vers 19. Dis 'n baie bekende gedeelte oor die ryk man en Lazarus, maar kom ons luister baie mooi daarna. Dit is die woord van die Here. Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra en elke dag feestelik en weelderig geleef het. En daar was 'n arme man met die naam Lazarus wat by die deur van die ryk man gelê in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafel te ete sou kry. Hy was oortrek van die swere, selfs die honde het daaraan kom lek. Toe die arme man te sterwe kom, is hy deur die engele weggedra na die ereplek langs Abraham. Die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Toe hy in die doderyk in pyn verkeer, kyk hy op en sien vir Abraham daar in die verte, vir Lazarus langs hom en hy roep, Vader Abraham, ontferm U oor my, stuur tog vir Lazarus dat hy net die punt van sy vinger in water steek en my tong afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur. Maar Abraham sê, my kind, onthou dat jy in jou leeftyd al die goeie gekry het en Lazarus die slegte. Nou gaan dit hier goed met hom, maar jy word gepynig. En buitendien is daar 'n groot kloof tussen ons en julle, sodat die wat hiervan wil oorgaan na julle toe, nie kan nie, en die wat daar is ook nie na ons toe kan oorkom nie. Toe sê hy, ek smeek U dan, Vader, stuur hom tog na my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers, laat hy hulle dringend gaan waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie. Maar Abraham sê, hulle het die woord van Moses en die profete, laat hulle daarna luister. Hy antwoord egter, nee Vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand uit die dood opstaan. Ons lees dit daartoe saam. Kom ons bid gou. Here, dit is lekker om U woord in ons eie taal te lees. Praat U ook met U Gees in ons gedagtes en vorm ons, help ons om regtig in ons doen en late te verander, vanuit ons wese, dat ons U sal verheerlik. Amen. George Bernard Shaw het nogal 'n ding gesê wat ek eers moes bietjie dink voor ek dit aanvaar het, maar dit is so. Hy sê die slegste ding wat jy kan doen is nie om mense te haat nie, want dan dink jy daarom iets oor hulle. Die slegste ding is om onverskillig teenoor mense te staan. Dat hulle 'n niks is nie. So vertel hy dan die storie, hy het dit ergens gekry. 2 jongmans het dieselfde tyd gelewe en hulle word op dieselfde tyd weeskinders. Die een jong seun, volwasse seun, hy het in 'n baie finansiëel goeie huis groot geword, welaf groot geword en toe sy ouers sterf en hy sy weeskind, het hy alles eintlik kontant gemaak en vir hom 'n eie huis gebou, eie besigheid opgesit en hy het eintlik net aangegaan waar hy was. Hy het weelderig geleef en dit het met hom goed gegaan.
Die ander jongman, ook sy ouderdom, was 'n baie eenvoudige mens in 'n baie eenvoudige huis. Hy het aangebly in sy pa en ma se huis en hy het sy pa se besigheid om skoene te maak verder gevat. Hierdie jong man, die ryk jong man, het baie weelderig gelewe en hy het lekker geleef en alles. Hierdie eenvoudige jong man was altyd vriendelik teenoor die ryk jong man. Hy het hom altyd gegroet, hy het hom altyd gerespekteer en hy het altyd hierdie vreugde gehad. Maar hierdie jong man wat so wel af was, het hy alles kontant gemaak en al het hy al die geld gehad en al het hy al die goed gehad, het hy binne in hom iets gemis. Tot eendag toe kon hy het nie meer hou nie en hy stop hierdie eenvoudige jong man, hy vat hom so aan die arm en hy sê vir hom, jy groet my altyd vriendelik. Wat gee jou vreugde? Want ek voel nie soos jou gesig lyk nie. Al het jy niks. En hy het net sy skouers so opgetrek en gesê, God, wil jy vir my sê, God? Hy sê, God. Dit laat my dadelik aan Lazarus en die ryke man dink. Daar is 'n ander verhaal ook, wat ek nie gaan vertel nie, Isaac Asimov, in the Coves of Steel, waar hy vertel van hierdie stede wat soos bijekorwe gebou was, en dan kom daar 'n man, kom toe uit die bijekorf uit, en hy beweeg heeltemal in die natuur in, en toe kry hy hierdie angs, hierdie vrees, agorafobia, die vrees vir die wye ooptes. En dan sê Isaac Asimov, dis omdat hy bang was vir God se oop ruimte van genade. Hy kon hom nie self verplaas in hierdie oop, vrye genade. Julle is vry. Moenie jou vryheid misbruik nie. Gebruik dit om goed te doen. God se oop ruimtes van genade. Eerder is ons baie makliker om mure te bou. Want jy sien, as ek 'n muur bou, dan weet ek waar is my erf. As ek 'n muur bou, dan weet ek wat is in en dan weet ek wat is uit. As ek 'n muur bou, dan weet ek wie is in en wie is uit. Wie sal ek vertrou en wie sal ek nie vertrou? Wow, hierdie is nou dalk 'n groter ding as wat jy dink. Dit is vir my makliker om mure te bou. Welvaart en rykdom, ek nogal hierdie ding, né? Dit is vir my makliker om mure te bou as ek welvarend is. Ons weet Lazarus is 'n fiktiewe karakter. Hy het nie regtig geleef nie. Dis 'n verhaal wat Jesus vertel het. Lazarus beteken ook God is my helper. En ons leer hom ken as iemand wat regtig afhanklik is van alles almal rondom hom. Iemand wat eintlik van gebedssug tot gebedssug geleef het. Wat gewens het dat hy die oorskiet van die ryk man kon kry. Maar die ryk man, hy word weer eintlik, dis nie 'n multimiljonair nie, dis nie die idee nie. Hy wil net sê, dis iemand wat persklere gedra het, né, soos 'n koning, wat fyn wol onderklere gedra het, die sagste wat daar is, wat duur gourmet etes kon geniet het. 'n Simbool van selfversorging, van onafhanklikheid, van ek het niks nodig nie, en daarom niks oor nie. Jy kan die trappie sien, hè? Kan ek dit weer vir jou sê, van selfversorging, onafhanklikheid, niks nodig nie, en daarom niks oor nie. En dis 'n gesindheid. En dis nie noodwendig dat iemand wat geld het, hierdie gesindheid het nie, maar dit groei soveel makliker soontoe. En dit is hierdie rykdom, wat mure bou. Wat mure bou, wat selfs vir Lazarus buite die mure laat lê, by die hek. En dit versper baie keer die pad van die koninkryk. Gaan lees maar Lukas 18 vers 24. Dan is ons baie keer baie makliker, soos die verhaal van die barmhartige Samaritaan, die priester en die leviet, wat iemand daar sien lê en dan die ver omloop. Ek moet net nie my hande vuil maak nie. Ek moet my net nie besmet met daai nie. Here, ek dankie dat ek nie soos daai is. Maar ons eerder
is 'n gees moet wees, né? Wat in 'n boom klim van nuuskierigheid en dan uit die boom uit afklim en as hy die Here Jesus sy hart omdop, dan deel hy uit. Viervoudig deel hy uit. Want God het sy hart verander. God het die muur afgebreek. Soos Matteus 5 kom en hy sê, geseënd is hulle wat arm van gees is, dan gaan dit nie noodwendig oor snaaksheid nie, dit gaan oor hulle wat 'n algehele afhanklikheid aan God het. Die Engels sal sê, it's people that's at the end of their rope, wat aan die einde van die tou, wat nie meer skietkans, ruimte het, verswakker word nie. Daar is nie meer vir hulle iets oor nie. Hulle het alles verloor. So daarteenoor sien jy dan mense wat traag my nie agtig is, of onbesorg. Hierdie wete van besorg wees, van ek sien iemand en ek het 'n behoefte om te versorg aan sy nood teenoor onbesorg, nie omgee nie, begrip en iets wil doen en regtig wil versorg teenoor nie eers 'n mens nie. En soos ek deur hierdie teks gewerk het, wil ek nou weer teruggaan na wat George Bernard Shaw gesê het, nee, dat hy gesê het, die slegste is om onverskillig teenoor iemand te staan, nie om te gee nie. Ek wil vir jou 2 voorbeelde gee, en ek het juist voorbeelde gaan soek van nie-gelowiges, of mense wat ons nou nie sal reken as gelowiges. John D. Rockefeller was op die ouderdom van 23 'n miljonair. Op ouderdom 50 was hy die rykste man in die wêreld. En op ouderdom 53, een van die siekstes. Letterlik het al die hare uit sy lyf uitgeval. Hy het geen hare meer gehad nie. Hulle sê, hy kon net tennisbeskuitjies en tee in sy liggaam inkry. Hulle skryf van hom, he could not sleep, would not smile, nothing in life meant much to him. Ja, hy het alles gehad en daarom alles verloor. En dis in hierdie situasie, waar hy eintlik gesê het, hy het nie meer 'n kans om regtig verder te leef nie, wat Rockefeller toe die Rockefeller Foundation gestig het. En die Rockefeller Foundation het begin gee. En ek wil weer sê, hierdie is nie Christelik nie. Hy het net begin gee. En hy kon gegee tot op ouderdom 98. Waar hulle op 53 gesê het, ons weet nie van enige toekoms nie. Op ouderdom 98 het hy vir die laaste keer sy oë toegemaak. Maar dan iemand anders wat ek van gelees het, John Paul Getty, wat daar in die Verenigde Koninkryk gebly het, sy landgoed se naam was Sutton Place. Daai plek van hom het 34 kamers gehad, 14 badkamers. En hy het gesterf as 'n vrek. Jy weet wat is 'n vrek? Dis iemand wat verskriklik synig is, wat alles net vir homself hou, 'n eensame mens in hierdie groot gebou. Sjoe. 2,5 biljoen pond was die waarde van alles, en dit het net so na 'n museum toe gegaan. Niks en niemand gehad nie. Stoksiel alleen. As jy gaan John Paul Getty gaan search op die internet, gaan jy 'n foto kry in sy ou dag, waar hierdie man eensaam alleen treurig sit. Niks, al het hy alles. Maar nou loop my gedagtes, waarom sal die ryk man Lazarus wil raak sien? Waarom sal hy? Hy is nie in sy kringe nie. Hy is nie op sy vlak nie. Hy is nie in sy wêreld nie. En die Bybel sê mos, wie nie werk nie, kan nie eet nie. Die Bybel sê mos, arbeid adel. Die Bybel sê mos, saai sodat jy kan oes. Waarom sal die ryk man? En is interessant dat Abraham hom my kind noem, so 'n kind van Abraham, 'n Jood. Iemand wat die verbond op hom het. Ek sien hom nie raak nie, want hy het mure gebou. Onverskillig en onbesorg. Maar God, weet jy wat gebeur in enige mens se lewe,
Al het hy hoeveel mure gebou, al is hy hoe onverskillig en onbesorg, maar God tree in, en God het hom aangeraak, en God het die verskil kom maak, en God het hom versorg. Wanneer ek daai ding in my lewe kan sê, maar God het my aangeraak, maar God het die verskil kom maak, maar God het my kom versorg, dan verander God die Heilige Gees my gees, en dan is ek 'n ander mens. Voordat daai ding nie gebeur het nie. So as ek en jy bid, dan moet ek en jy nie net dink en sê, weet jy, ek moet hier so net 'n mind change maak. Ek moet net my gedagtes verander. Ek moet net begin ietsie gee by verkeerslig. Nee, glad nie. Dis nie die boodskap van hierdie gedeelte nie. Die boodskap van hierdie gedeelte is, maar God het deur sy gees 'n nuwe gees in my binneste gesit. En hoekom sê ek dit? Want hy sluit af, Jesus het nie die verhaal daar gestop nie, dan soos dit kon dink, maar Jesus gaan aan met die verhaal en hy sê, dan sê die ryk man, asseblief, laat Lazarus net met my broers gaan praat, dat hulle nie kan eindig waar ek geëindig het nie. Asseblief. En dan is Vader Abraham se boodskap eintlik baie duidelik. Hulle het die wet en die profete. Hierdie is die wet en die profete. Hulle het die Bybel. Wie die Bybel nie glo, sal nie iemand glo wat uit die dood uit opstaan. Jesus het al uit die dood uit opgestaan, en dan glo hulle nie in hom nie. Wie die Bybel nie glo nie, sal 'n spook nie glo nie. Kom ek vat dit na vandag toe. Wie die Bybel nie glo nie, sal ook nie glo as iemand hulle waarsku oor die wegraping. Dis net 'n grapie en ons gaan aan met ons gewone lewe. Niks verander nie. Wanneer die Heilige Gees en die woord van God in my en jou lewe inspreek, maar God het my aangeraak, en God het my verskil kom maak, en God het vir my begin sorg, dan verander hy, dan breek hy my mure af, dat ek 'n ander mens wil aanraak, dat ek 'n ander mens 'n verskil wil maak, en dat ek daar wil sorg. So as jy agterkom, dat jy in die tyd oor het, onbesorg is, onverskillig is teenoor ander mense, moenie na die mense kyk nie. Kyk op na God, sodat hy jou kan aanraak en jou hele gees verander. Jy het alles, jy het die woord, jy het die profete, geen wonderwerk gaan jou maak glo nie. Jy wil glo of jy wil nie glo. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u kosbare woord. En dankie dat ons dit kan lees, dat ek dit kan lees in my eie taal. En daarom vra ek dat u deur die Heilige Gees in my binneste sal spreek, sodat ek die stem sal hoor, sodat die mure om my sal afbreek. Here, raak my aan en begin my versorg, sodat ek 'n ander kan aanraak en met besorgdheid kan raak sien. O Here, wees my genadig. Amen. As jy vir die Here iets wil gee, is jy baie welkom om dit die kerk se rekening in te betaal. Ons sal dit dan in die koninkryk van God aanwend. Maar die Here is nie klaar met ons nie. Hy wil ons seën. En hy wil vir jou sê, my kind, ek stap saam met jou. Mag die genade van die Here Jesus Christus, en mag die liefde van God, en mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees so by jou wees.